eerste twee dames vir die aand. Jessica Andrade teen Marina Rodriguez. Ook 'n decision, drie rondes vir Andrade. Jessica Andrade. Ja, ek het gedink Olive sal wen. Ek ook. Maar oh, Jessica het teruggekom en 'n win gekry. So Hoekom noem jy vir Marina Rodriguez Olive? Want sy lyk so. So sy Popeye karakter Olive. As jy Oh, is die olive oil? Olive, ja, ek weet nie. Wat? Olive. Ek weet net dis 'n olive. Nou, ek dink is, hoekom sê ek nou olive oil? Want dis olyfolie. Ja, maar is dit nou Popeye and Olive? Ek kan nou nie lekker onthou wat is haar naam nie, maar Nee, ek weet nie. Ek dis weet net dis Olive. Ja, okay, ja, sy het ook hy sterk ponytailtjie en sy is ook so lank en skraal. Ah, en tot die gesiggetjie en alles lyk aan baie soos, kom ons sê maar Olive. Olive. Olive, ja. Ja, dit was nie 'n bad fight nie. Dit was 'n baie close fight. Dit voel vir my it could have gone either way. Ek sou nie gehuil het as Ja, ek het, oh ja, ek het actually gedink Rodriguez het gewen. Is dit? Ja, toe hulle sê Jessica wen, toe dink ek, oh, ek is nou nie kwaad of ietsie, maar ek het net gedink Rodriguez het dalk 'n bietjie Dink meer gedoen. sy het meer skade gedoen op die voete. Ek dink sy was ook dalk 'n bietjie besigger. Ja, as ek moes sê, as jy vir my gevra het wie het gewen in die einde, sou ek ook gesê het seker maar Olive. Maar ek worry glad nie, want ek weet al hoe werk die scoring en Andrade het mos nou takedowns gekry en op die grond beet gekry en wat ook al, so. Ek is nie regtig waar, I'm not gonna cry robbery of foul of enige ietsie. Ek is tevrede daarmee. Ja, ons Het aanvaar. ongelukkig het nie een van hulle nou enige bonuses of iets gewen nie. Dit was nie 'n bad fight nie.